Nelson Mandela het gesê, onderwijs is die krachtigste wapen wat je kan gebruiken om die wereld te veranderen. Suid-Afrika's onderwijsstelsel het oor die dekades heen al baie verander. Maar is dit gezond? En wat is die gehalte daarvan? Mijn gast vandaag, Dr. Pierre Edwards, een bekende sportman en voormalige hoof van Afrikaans Hoër Seunskool, gesels met mij oor hierdie krachtige wapen, die onderwijs. Goeiedag en welkom bij Loopbaanreis saam met my, Erika Nieuwoud. Vandaag gesels ons oor iets wat my na in die hart lê, en dit is onderwijs, opvoeding, opleiding. My gas vandag, Dr. Pierre Edwards, en dit is my groot voorreg om u te verwelkom vandag, en ons gaan lekker gesels oor die hele loopbaanreis tot waar jy vandag gekom het. Welkom hierso. Dankie, Erika. Het jy groot geword in George, of net gebore in George? Nee, ek is net gebore daar. En dis toe verby. Die afgelope 65 jaar is ek 'n Pretoriaaner. En toe ook hierso laerskool, hoërskool? Laerskool, Pretoria Oos, hoërskool, Afrikaans, Hoër Seuns, Tikkies. Vertel ons bietjie van daai keuse van Afrikaans op Affies. Voor ek in die laerskool was, was ek al op Affies se terrein. Op skool was jy ook toe nou baie lief vir sport en ook baie goed presteer in sport. Vertel ons bietjie van jou sporttyd op skool. Nee, baie goed presteer nie, maar ek was bevoorreg, ek kon aan 'n klomp goed deelneem. Sport vorme mense. Ek dink die mense besef altyd die waarde van skool is sport. Die vormende waarde daarvan, jy weet. Baie mense sê dat jy nou sê skoolsport is so belangrik. Baie mense sê dit raak net te professioneel. Stem jy saam met hulle? Ja, dis die hartseer daarvan dat baie goeie skole met groot leerlingtal spesialiseer nou absoluut. Al wat nou tel is die eerste of die A-span. Ja. En dit is ten koste van die gewone leerling. Want daardie blootstelling wat jy kry op die sportveld. Ek sal dit van niks in my lewe wil prys gee. Mense het dit nodig. Jy moet leer om saam met ander mense te speel, te wen, en nog belangriker, ook leer om te verloor, maar jy moet leer om jou beste te gee. En die hele idee van die span is belangriker as die individu. Nee. En per slot van sake, dis verskriklik lekker om sport te doen. En dit is waaroor dit eintlik op skool moet gaan. Ek dink jy is nou baie beskeie oor jou vermoëns van sport, maar jy het hierdie ongelooflike sportloopbaan gehad tydens studies, maar ook baie ernstig gewees met jou studies, of jou studies voltooi, het jou neersgraad gedoen, daarna meestersgraad. Was leer maar net deel van jou loopbaan nog altyd iets waarvan jy gehou het? Ek het van kleintyds van my pa en ma gekry. Albei van hulle het in die depressiejare groot geword. My pa, kan ek onthou, ek was al op hoërskool. Toe is hy besig met sy staatsdiensdiploma. En hy het vir ons altyd op die hart gedruk, die voorreg wat jy het om te kan studeer, want sy geslag het nie daai voorreg gehad nie. Weet, hy moes direk na skool het hy begin werk, gelukkig destyds in die staatsdiens. Ek onthou in ons matriekjaar was ons so bevoorreg Affies se eerste span. Ons het die ou administrateursbeker gewen. Nou, kom ek sê nou reguit vir jou, Rika, die wêreldbeker en die currybeker is 'n filletjie om die administrateursbeker te wen, want destyds was daar wel sekere 100 skole in die ou Transvaal, dis nou die vier huidige noordelike provinsies. En die meeste van hulle was ewe sterk. Jy het nie die ewel gekry wat jy deesdae het nie, dat mense koop 'n huis en hulle skep 'n koshuis en hulle voer 'n klomp huursoldate in. Jy weet, so elke skool het in die teorie 'n kans gehad om te wen. En so toe ons om in matriek verower, het ons nou gedink ons is die kat se snor. Want dit was maar die derde keer in Affies se bestaan wat hulle die trofee kon verower. Het is 'n bietjie aangeraak van currybeker ook. Jy het lank toe vir Noord-Transvaal gespeel. Ja, ek was bevoorreg om 'n paar keer vir hulle uit te draf. Ja, en jy was ook baie suksesvol toe gewees. Ja. 7 currybeker finale waarvan jy 5 gewen het. Is daar een wat uitstaan, wat jy voel, dit is 'n besonderse een? Wel, om 'n currybeker finale te speel. Maar en veral as jy dan in die wenkant is, dan Ja. Dit is net
is lekker vuur maak uit. Terwijl jy dan by rugby gespeel het, was jy nog steeds betrokken by die universiteit op 'n manier? Ja, ek het die, ek reg onthou, die eerste 2 jaar wat ek vir Noord-Ontvaal gespeeld, was ek nog by die universiteit en toes ek na Affies toe. Ja, toe het ek agtergekom, dis nie so makkelijk om 'n voltydse werk te hê, vir alles onderwijzer. Ja. Maar wie, ek sal het vir niks ter wereld verruil nie. Sou jy dieselfde besluit gemaak het, sê nou maar dit was nie een school soos Affies wat jy genader het nie. Sou jy dan eerder by die universiteit gebleid of was skoolhou die trekpleister? Nee, skoolhou was die trekpleister. Ek het, kyk, my ander hoofvak was wiskunde. En ek het net op daai stadium gevoel, kyk, om klas te gee in geskiedenis is fantasties, maar ek het iets meer in die lewe gesoek. Jy wil 'n verskil maak en ek het gehoop dat ek ergens ook kon wiskunde gee. En dis per toeval hoe ek by Affies beland het. Meneer Roos het gevra of ek wil kom wiskunde gee. Het jy toe alle jare wiskunde gegee of wat het dit maar gaan? Ek het begin met die staan 7's en 9's vir wiskunde, wat nou nie te moeilik was nie. En toe in die eerste week, toe besluit die departementshoof, maar sy wil studieverlof neem om haar meestersverhandeling af te handel. En toe besluit meneer Roos, maar ek moet verander, ek moet die standaard 8's in die matrieks. Dis nou in jou eerste jaar, binnen jou eerste week moet ek gee. Nou goed, dit was soos die Engelse sê, a tall order, maar dis ook baie goeie ding wat gebeur het, want toe het ek die ware besef van voorbereiding, jy weet, want om vir matrieks wiskunde te gee is nie een grap nie, al is jy hoe ervare, jy moet voorbereid wees. En dit was een les wat die mens ook naar jou ander levensterreine kon deurtrek. Daar is niks wat so kom by goeie voorbereiding. Denk jy, dit is waar as mense sê, onderwijs of onderwijzer is een roeping, dit is nie een beroep nie? Ja, nee, dit is een roeping. Dit is nie iets wat jy nou maar net gaan studeer, want ek wil iets studeer nie. Ek het baie keer vir die studentenonderwijzers gesê, jy weet, moet jou nie laat afskrik deur jou eerste jaar in die onderwijs nie, want het is so, jy doen eintlik praktijkskok op, want dan kom jy achter, dit is nie so makkelijk om 5 ure dag voor een klas te staan, die middag buitemeers te doen, en die volgende dag voorbereid in die klas te staan, en nog toets of wat ook al nagesien het nie. Maar die vreugde wat die mens uit onderwijs spit, daar is niks wat daarby kom, jy maak een verskil. So wat skei goeie onderwijzer en een slecht onderwijzer of een gemiddelde onderwijzer en een uitstekende onderwijzer van elkaar? Die begeerte of die wens om iets vir die kinders te beteken, om een verskil aan hulle lewe te maak, om nie net kennis oor te dra. So eerste jaar van werk, soos jy gesê het, dis moeilik. En in die tweede jaar van die school, toe word jy ook gekies om vir die springbokke te speel. Dit was seker een ongelooflike ervaring. Dit was een voorreg. Was dit net een besering wat jou loopbaan tot die einde gebring het, of het jy toe op daar een besluit? Dis deel van rugby, dit gebeur. Trouwens, my eie loopbaan was ek bevoorreg dat spelers wat mynsinsien baie beter rugby spelers as ek was, is ernstig beseer en is ook een kans gekry. Dit is maar een van die levenslesse wat sport jou leer. Vir al die wonderlijke oomblikke is daar ook ander oomblikke. En jy moet maar, soos ou Frik de Pree altyd gesê het, jy moet maar soos jou hoofpyn wees, jy moet maar net terugkom en aangaan daarmee. Maar het was baie minder van die professionele sport. Ek meen, het was nie soos dis al wat allemaal het een ander werk gehad. Ja. Ek meen, die sport was nog steeds en die spel was goed, maar allemaal het iets anders ook gedoen. Om jou idee te gee geld. Ons eerste wedstrijd by Noord-Ontvaal het hulle vir jou R5 gegeen. En dit was om te betaal vir een buskaartjie van Pretoria, van Kerkplein, na Jan Smuts Lughawe toe. Maar terug by die school, toe het jy jou BE by UNISA voltooi? Ek het, terwijl ek nog docent was by Tikkies, het ek met my HOD by UNISA begin, so dat ek kan gaan school gee. En toe ek nou by Affies kom, het ek net gevoel, maar ek wil my ook verder op onderwijs bekwam. En ek moet sê, ek was nooit spyt daarover. Die hoër onderwijs diploma, enige kwalifikasie wat jou in staat stel om onderwijs te gee of om beter onderwijs te gee, sal ek onvoorwaardelik aanbeveel. As jong onderwijzer het jy altyd geweet, ek wil 'n hoë wees? Ek moet bieg, nee. Ek het
Ek het gaan onderwijs gee omdat dit my passie was. En ek het aanvankelijk die eerste 3-4 jaar glad nie gedink in terme van bevordering. Ek weet nie hoekom nie. Ek was gelukkig, jy weet, ek was nog bezig met nagraadse studies in geschiedenis, jy weet, dit het soort van een passie en een stokperkie geword. Trouwens, ek is op die oomblik nog steeds daarmee bezig. So, ek was gelukkig, ek het glad nie gedink in terme van bevordering nie. Vertel ek vir die jong leerlinge of die opkomende of die voornemende onderwijzer, wat is die paadjie tot hoof? Ek dink nie een mens moet met die gedagte gaan, ek wil hoof word nie. Weet, want die onderwijs het soveel fascinerende facette. Ek denk nou aan legendarische affie-onderwijsers, mense wat absolute vakmanne was, ook van die dames, wat enige tyd by tikkies kon geklas geet. Ek gaan nou nie sy naam, ja, miskien moet ek sy naam noem, daar was sy meneer Bouchou en Van der Westhuis, en hulle bynaam was Soppies en Pens. Pensen, omdat hy hierdie massieve maag gehad het. Terloops, hy het nooit deur motor bestuur nie. Maar, profie by Tiks Ingenieurswees, wat so paar jaar gelede afgetreed, het vir my gesê, hy het by ou Pens extra klasse op affies geloop. Een of ander, ek weet nie of het chemie of fysika was, ek vermoed dat chemie. En sy eerste 2 jaar op universiteit het hy niks geleer wat Pens om nie geleer het. Nou, die type onderwijzer, daar is plek vir so'n persoon. Die persoon wat sy hele leven lang net sy vak gee en as posvlak 1 onderwijzer sy kan bring. En wat een geweldige rol in die samenleving speel. Ek kan vir jou hoeveel voorbeelde noem van beroemde uitleerlinge van ons school, en dan sal hulle altyd vraag, wat het van so of so of so geword? Want hy of sy het op 'n dag, jy weet, hierdie vlammetjie by my aangesteek. So, dis een moontlikheid in die onderwijs. En dan is die ander natuurlik, as jy van bestuur hou, en jy hou daarvan om meer verantwoordelikheid te dra, dan om die paadjie van die bevorderingspad te loop. Toe word jy hoof van affies van 1992 tot 2018, dis een lekker lang paadjie. In daar die tyd by affies as hoof, daar het soveel dinge verander in die onderwijsstelsel. Ons was gewoond aan die ou Transvaalse onderwijsdepartement. Nou die interessantste is, in hierdie tye wat alles voor 94 so afgekraak word, goeie vriend van my, Engelssprekende, hoof van baie goeie Engelssprekende staatskool en privaatskool. Ek wil nie name noem nie, wil nie moeilikheid noem nie. Hy het reeds hier in 1995, het hy vir my een dag gesê, hy het die hele wereld deurgereis. En hy het nooit een beter stelsel as die ou TOD ontdek. So, ons het destyds nie besef nie, hoe professioneel en goed hulle was nie. Maar hoe lyk die toekomst dan van onderwijs in Suid-Afrika? Die toekomst van onderwijs in Suid-Afrika gaan bepaal word deur die gehalte van die onderwijsers. En ek onthou dokter Ken Pyn, wat die laaste directeur van die oude Transvaalse onderwijsdepartement was, het ons vir afskeidsgeleentheid gesê, daar gaan altyd plek wees in die onderwijsstelsel vir iemand wat wil onderwijs gee. As dit jou passie is, sal daar vir jou een plek wees en jy sal gelukkig en suksesvol wees. En ek bedoel, as ek vandag weer moes kies, toe oor onderwijsloopbaan. Hoe kan ons seker maak dat die toekomst van Suid-Afrika van hoë gehalte, hoe kan ons as jong mense seker maak daarvan? As jy die roeping het om onderwijs te gaan studeer, want as jy kyk wereldwijd, weet, ons is een van die min lande ter wereld waar die onderwijs so afgeskeep word, dat ek het so stel, jou goeie skole so afgeskeep word. Die rest van die wereld word goeie skole op die hande gedra. In Suid-Afrika, dis verskoon dat ek het sê, dis one size fits all. Die dramas en goeders wat by skole in, kom ek sê maar, in ander gemeenskappe plaasvind, word op die brood van Afrikaanse skole ongelukkig gesmeer.
ons word gepenaliseer of gestraf omdat ons goed is. Hoe lyk die toekoms van Afrikaanse skole in Suid-Afrika? Ek sal gekruisig word as ek dit van die dakke verkondig, hulle sonder gelyke, maar dit is my ervaring. Die meerderheid Afrikaanse skole, en dan wil ek sê uit my ondervinding, want ek het baie ondervinding van die Engelse seunskole, want ons het, kyk, hulle seunskole is net 'n besondere groep, maar hierdie groep Engelse seunskole in Suid-Afrika is, dis werklik 'n unieke klomp skole. Hulle personeel, in die ou dae sê gesê, dis mense sal met wie jy grens toe gaan. Ja. So, ek wil dit baie duidelik stel, jou, die gehalte van jou Afrikaanse skole en van 'n klomp sogenaamde Engelse skole is wêreldklas. Almal erken dit. Ja. Weet, ons vergelyk met die beste skole ter wêreld. Kom ek gee jou een voorbeeld. In 2011 het ons 'n internasionale seunskoolkonferensie daar in Londen. Fantasties, oor die hele wêreld. En net voor die konferensie begin, is daar so klein ensemble, musiekensemble, wat daar speel. Ek sê nogal vir my kollega, hy langs my, is nie sleg vir 'n klomp Engelse nie, weet en dit. En allemaal is in vervoering, hulle klap hande in dit, en toe sing daar een oukie, een of ander popliekie, en allemaal klap hande, ja, vir al die Amerikaanse skole, hulle, kan jy, hierdie kultuur en dit, toe praat ek en my collega, as jy nou vir hierdie ouens sê, luister, die gemiddelde, goeie hoërskool in Pretoria, Afrikaans of Engels, het 'n seuns of 'n dogterkoor of 'n gemengde koor, weet, het 'n strykkwartet, het 'n simfonieorkes, het 'n blaasorkes. En ons aanvaar dit net in Suid-Afrika as vanselfsprekend. Weet, so, net as jy daarna kyk. Maar die beste is, later in die konferensie, toe kom daar Australier, ek sal nooit vergeet, hy kom uit Sydney uit, en hy wys toe daar, 'n saterdagoggend speel hulle met 12 rugbyspanne, en ek weet nie hoeveel basketballe, teen 'n ander skool, en hierdie is 'n skyfie van die eerste span wedstryd. Rika, daar is die paviljoen, en al wat jy op die paviljoen sien, is die spreekwoordelike ou baas met sy hond. Ek dink jy, daar was 10 mense nie. Jy weet, kyk, die Nieu-Zeelanders het 'n skole rugby stelsel wat skrik vir niks. Maar al die ander skole, toe ons daarna in die besprekingsgroepe daar oor gesel, hulle is in vervoering. En toe sê ons vir hulle, mense, maar in Suid-Afrika is dit al die jare van selfsprekend. Saterdag is rugby, netbal, hokkie, wat ook al, en in die week is tennis en cricket, en jy weet, en hulle kon nie glo dat dit is, en dit het my oë oopgemaak, dat watter wonderlike traditie ons opgebou het met skolesport in Suid-Afrika. Jy praat oor seunskole spesifiek, die rede daarvoor, is dit verkies, of is dit goed, of is dit beter, of is daar nie eintlik 'n vergelyking nie, tussen seunskole, dogterskole, of 'n gemengde skool, wat is die verskil tussen vind? Daar's baie goeie gemengde skole, baie goeie dogterskole, baie goeie seunskole. So, ek dink nie, jy kan sê, die een is beter as die ander een. Maar uit ondervinding kan ek vir jou sê, wat werk by seuns- en dogterskole, hoërskole, ek praat van hoërskole, laerskole weet ek niks van nie, is die seun of die dogter kom meer tot hulle reg. Want het is nou maar so, die meisies, die dogters, is ten minste 2 jaar voor die seuns as hulle hoërskool toe gaan. Jy weet, so, daai ding wat jy kry van, jy weet, wat gaan die meisie nou sê van my, ek moet nou nie 'n krater van myself maak nie, en my voorkoms in dit, want kyk, as ons nou maar eerlik wees, adolescentie, dis een taai tamaletjie vir seun of dogter, jy weet, en om dan nog in die teenwoordigheid van die teenoorgestelde geslag te wees, ja, dit het seker voordele, maar dit het ook nadele. My ondervinding is net van die seunskole, ons het nie daarie, en ek wil nou maar die Engelse term gebruik, ons het nie daar die issues nie, en die meisieskole ook nie, jy weet, dit is net jy, en jy kan
kom ek sê dit so, ek sal nie sê, kan beter met een seun werk in een seunskool nie, maar is net makkeliker. Ja. So, in een seunskool het net, ach, hy het net sekere van selfsprekende voordele. Ja. As jy nou een onderwijzer is, word jy van nature, of kry jy van nature energie by mense? Ek hou van die term wat jy gebruik, want kyk, daai seuns, ek bedoel, jy kan nie anders as om jou beste te gee nie. En moet nie een fout maak hier, hulle slyp jou ook. Dis nie een geval van, hier is jy, jy is nou volwassen, jy het nou al die kennis en het is een richting verkeer nie. Ja. Hulle is fyn waarnemers van mense en jy kan hulle nie om die bos lyn. Dis hoe ek gesê het, wat die Amerikaner gesê het, jy weet, hulle learn the teacher. Hulle kyk jou uit en as hulle jou aanvaar, dan sal hulle alles vir jou doen, maar as daar bedenkinge oor jou integriteit is, dan kan jy maar vergeet. Misschien voel ek, vooral vir een jong onderwijzer, baie moeilik om te weet oor discipline in die klaskamer, ja. Of wanneer is ek nou te kwaai, of wanneer is ek nou te vriendelik. Kry mens later maar net die gevoel daarvan, of is dit iets wat mens vooraf kan leer, of het jy dit net? Ek denk nie iemand het dit net nie. Mens gaan deur fases. Ek denk enige onderwijzers, wat jy sê, vooral van ons geslag, is aanvankelijk is het skopskiet in de honder. As die ou verkeer doen, die oplossing destijds was lyfstraf en sovoorts. Maar dan mettertyd kom mens achter die wat, daar is nie net een standaard manier. Wat ek geleer het, en dis uit ondervinding, is dat jou goeie onderwijzers, die wat baie goed voorbereid is, het die minste disciplinaire probleme. En jy hoef nie een tiran te wees om discipline in jou klas te handhaaf nie. Is daar iets in die onderwijsstelsel wat net nog nooit verander het nie? Dit is maar net nog altyd so. Dis lekker. Dis ongelooflik lekker om onderwijzer te wees. Maak die saak op wat er vlak. Is nou interessant, juist met hierdie pandemie, wat daar nou stemme opgaan en sê, ja, maar goed, jy kan nou met Zoom en wat ook al, jy het op die internet geskoen, jy kan nie. Een mens kan net opgevoed word dier een ander mens. Ja. Nie dier die internet of die rekenaar. Hoe wonderlik dit nie ook al is nie, hoor, maak geen fout nie. Ja. En ek denk, dit gaan een van die interessante goed wees, na hierdie pandemie, die lesse wat die onderwijs geleer het uit hierdie pandemie. Ja, vooral op skoolvlak, want hulle is nog bezig om eindelijk te vorm as mens. Jy het vroeger genoem dat jy nou bezig is met jou laaste of studies, doktorale studies, in geskiedenis ook. Ja, ook geskiedenis. Nou sal ons nie bykie een boek kan kry van al die verhale en staalkies van wat gebeur met al die kinders wat ons door jylle hande is nie. Kijk, maar ek klomp geval as jy nie die eindse name kan noem. Die een wat ek baie goed onthou, is so stoute ou. Ja, hy was een kruksem, as ek het nie maar so kon ontstel, jy weet. So, as hy afwezig was, het jy altyd geweet. Hy is nie siek nie, hy het stokkies gedraai of dit. En toe op een dag, toe kom hy at Jankoof van destijds, maar hy skater van die lach, toe sê, jylle sal nie glo wat nou gebeur het nie. Ek, die persoon sal liefst naamloos bly, moes vir my een doktersertifikaat bring. En toe sê ek vir die persoon, maar wat het jou mekeer, ek? Sê hy nie, hy het een blinde darm operatie gehad. En hy sê, kyk meneer, nou trek sy hemp op en jy sien net verbande hier. Maar die collega van my is nou nie achter onder een kalkoen uitgebroe nie. Hy sê toe, ja maar, waar is die doktersertifikaat? Want die oukie sê toe, het was gister, die operatie. En hy staan nou daarvoor. Sê, maar waar is die certificaat? Jy kan het, daar is die certificaat uit. Maar toe is het van een gynekoloog. Dr. Peer Edwards, dank u vir jou tyd. En ook dank u vir alle jare wat jy net gelewer het vir Afrikaanse en vir onderwijs in Afrikaans. Ons waardeer dit. Dank u. Soos wat julle daar gehoor het, daar is een belangrike taak op ons. En dit is om seker te maak dat onderwijs sy gehalte voort sal leef. So, as jy voel, dit is in jou bloed, die roeping, roep nabe in jou hart, jy moet inskryf vir een nagraadse diploma in onderwijs of een voorgraadse studie in onderwijs, dan moet jy so maak. Academia bied van volgende jaar af so iets aan, so gaan besoek gerus, ons webtuiste is www.academia.ac.za. Ons hoop ons sien baie van julle volgende jaar. Van my, Rika Nieuwoud, tot ziens.